Welkom by ons bespreking oor politieke deelname. Vandag sal ons verken die oorsprong en evolusie van belangegroepe, 'n sleutelkomponent van politieke stelsels. Belangegroepe was deurslaggewend in die voorspraak vir spesifieke oorsake en die verteenwoordiging van maatskaplike belange. Om hul oorsprong te verstaan, help ons om hul rol in moderne regering te sien. Belangegroepe dateer terug na antieke beskawings met gildes en handelsverenigings. Die industriële revolusie het die opkoms van vakbonde en sakeverenigings gesien. Gedurende die progressiewe era het openbare belangegroepe ontstaan wat gepleit het vir sosiale hervormings en regulatoriese maatreëls. Industrialisering het die kompleksiteit van ekonomieë verhoog wat georganiseerde verteenwoordiging noodsaaklik gemaak het. Politieke hervormings en tegnologiese vooruitgang het hul groei verder vergemaklik. Moderne belangegroepe het gediversifiseer om sosiale, omgewings en ideologiese belange in te sluit. Globalisering het daartoe gelei dat transnasionale groepe globale kwessies aanspreek. Die digitale era het getransformeer belangegroepaktiwiteite met behulp van digitale platforms vir voorspraak, fondsinsameling en mobilisering op grondvlak. En ten slotte weerspieël die evolusie van belangegroepe hul aanpasbare reaksies op veranderende sosio-ekonomiese en politieke omgewings. Dankie dat u hierby aangesluit het. Bespreking.